Ironie. Iets maak nie sin as ons oor Jesus besin. Sondeloos in die hemel word hy sonde, 'n kruiseling, in die hemel gekroon, onheerlik tussen mense gewoon, het hy ons sonde geneem, uitgedra teen Golgotha se ween. Die storie wat nooit moes word, speel teen 'n onheilspellende agtergrond. 'n Kruis in stilte op Golgotha waar God ons sondes dra. Die ironie. God wat God vergeet, ly en sterf in donker leed om ons uit onheiligheid te pluk deur sy liggaam stukkend geruk. Sy roep, sy kreet, sy hygend dors vir ons lewens opgemors. God wat reis bo ewigheid, blaas sy laaste asem uit. Als gehul in misterie van God wat sê wat en wie. Ons kan wetenskap verstaan, maar weet nie hoe God in dood vergaan. Uit die dood opstaan en die hemel in sweef na die hemelse leef. Ek het alles probeer. Selfs meer van God gaan leer. Die misterie hang in die lug as hy sy laaste asem sug. Iets maak steeds nie sin as ons oor Jesus besin. Dit bly 'n ironie. God se grootste misterie. Maar liefde het my gevang, ironies aan 'n kruis gehang.